Sal ek begin vir julle wat my nie ken nie. Ek is Annie se susters kind is my vrou. Okay? So dit is hoe ek met persoon familie insit. Ek is glad nie 'n vrou soos van dit hier rond sit nie. Ek voel baie nederig om hier te wees as ons so op die laaste oomblik toestel my gesê, okay, jy sal nou 'n bietjie daar praat. Nou, vergeet maar, sê kat en al die religieus van julle, doen wat julle wil. Maar ek noem hom maar soos ons in die Afrikaanse boeke uitgegee. Nou, ons is hier vandag om 'n fees te vier. Ons is nie hier om sad te wees. Daar gaan 'n oogie daar wees of so, maar ons is nie hier daarvoor. Annie was die soon. Daar's twee dinge wat Annie nie was. Sy was nie pretensieus nie, glad nie, en sy was ook nie skaam om te sê presies wat sy wil hê. En sy het dit reguit gesê, op die naam af. En weet jy, as ek so aan Annie dink, en Liesje was baie naby aan haar ou Liesie, né? Dit was nie Liesje nie, dit was Liesie. En Liesie en Annie het Jonathan gesoek. Jonathan Seagull op die strand. Dis nou Liesie. En as ek aan Annie dink, dan dink ek aan 'n mens. En dan dink ek aan die liedjie van Lorika Rag, wat sê, die mense om my gedei soos mos. 'n mens kom bers. En dit is wat Annie vir my verteenwoordig. Elkeen van ons wat hier sit, elkeen van ons is 'n lappie van daai kombers wat sy om haar vou. En sy het ons altyd gehou van 'n mantel. Dit was altyd so. En dit is hoe ek nou vir Annie sien. Die klomp mense om haar en elke blokkie is uitgekies. Want as jy nie reg was nie, was jy nie in daai blokkie. En ons hier, ons groep, ons was heeltjies van daai blokkies kombers op Annie soos 'n mantel omdra. En waar was Annie gelukkig? Annie was gelukkig as daar rondom 'n tafel, 'n ronde tafel, 'n lang tafel, 'n groot tafel, 'n intieme tafel, waar sy haar vriende kon koester. Ek ken nie iemand wat soveel vir vriende gedoen het as wat Annie gedoen het. Daar
ver van Kakamas af. Daar het Annie gebel. Annie het seker gemaak, ons hou kontak. As daar 'n glas wyn was, het ons die wyn gedrink. Verstaan jy? En as die kos oorgeloop het, dan was Annie op haar gelukkigste om 'n tafel waar sy met haar vriende kon bymekaar. Dit is hoe ons Annie vandag moet onthou. Hier is 'n film wat geneem word. So as jy 'n storieetjie nog wil vertel, dis waarvoor ons hier is om storieetjies te vertel van Annie. Ons is nie hier om iets anders te doen nie. Ons is hier om Annie se lewe te vier, die lewe wat sy gehad het. Nou, ek moes ook maar verbykom. Ek het gisteraand van George en Anna, ons is deur Annie by mekaar gekom. Opgehoor, hulle moes ook maar verbykom en kom sê, luister, dis nou George, dit is nou the man, you know. Maar so moes Lieschen is nou Liesie, was nou ons die ou kleintjie, né? Sy is die ou jongste en altyd in die ou volksie daar in Johannesburg agter die seats en sy gaan sit. En dan het sy nou saam met Delana en Karen in die volksie gery, daai hele Johannesburg volksie. En dan sê sy nou vir Liesie kom kykie, nou wys sy 'n foto van Mel Gibson. Nou sê sy, luister, 'n poppie gesig soos die, trou jy nooit. En met dit, kom Lieschen nou by die huis aan, en ek is 'n Karoosie. Verstaan jy, kom uit die Karoo. En nou moet sy vir Lieschen sê, maar sy het nou die man ontmoet, wat sy nou dink, ons alle pad kan stap. En dis nou net op daai stadium, toe's daar 'n mooi, jong, welgestelde Franse mannetjie wat na haar vry. En kan Annie nou nie dink, hier gaan sy nou in Parys wees, en dan gaan sy vir madame, dit en dat van so en so, gaan sy nou hierso in Parys gaan kyk. Nou kyk sy vir Lieschen so, sy sê, man Lieschen, jy kon nou gewees het, maar daarom net en dat van so en so. En nou is jy fucking mevrou Blakkie Swart. En daar is ek nou Blakkie Swart van Krado. En met dit alles saam, het dit nou baie goed uitgewerk. En kan ek ook sê, ek is ook een van daai lappies, van hierdie lappies groep. Maar as ek van Annie dink, nou dink ek aan Annie en my skoonma, die huis wat hulle gehad het, die klein huisie, hulle die huis geërf. Nou is dit die Bassons, sê. Nou het ek daar gekom, ek is nou maar, ek is sportou, ek van windsurf en ek doen die ding, en ek gaan ry fiets en so. Nou, oggendontbyt is 'n ding, verstaan jy, dit is 'n ding, is so. En dan kom ons, en ek gaan sit by die ontbyt, en dan sê ek, nee jong, die wind waai, verskoon my asseblief. Dan gaan ek en ek gaan sy. En dan middagete kom ek, nou is ek dors en ek is honger. Dan kom ek by daai huis ingestap, dan klink dit soos 'n beierkof, soos dit gaan. Dan stap ek in, hulle is nog nie eers uit hulle pyjamas uit nie. Want hulle lag, en hulle gesels. En Ewert van maakie saakie, kom, verstaan jy, gee vir Ewert 'n kans en jy kan hom nie plat kry soos hy hom stories vertel. En hulle vertel die stories oor. En later het ek gedog, en nou nog, dink ek so, dat ek deel van daai stories is. Ek kan al daai stories vertel, net soos Annie dit vertel. En die een storie wat my bybly, is Annie, kom ons van die plaas. Nou sy houtvloere daar in Johannesburg in haar flat met die volksie en die ouses bly in Northcliffe. En nou kom sy een oggend vir tee. Hulle moes altyd getee. En nou kom sy vir tee. Nou stap Annie in, sy is so half ongemaklik, verstaan jy, maar hoekom? Sy sê, jy's nou 'n blerrie gelukkige vrou, sê sy. Dis gemaklik, sy sê, weet ek moes nou die heel oggend my houtvloere polish. En ek het uit polisher gaan hier. En nou kan ek verstaan hoekom jy vir
Finia sê, om hierdie vloere te kan polish. Want daai ding het my pimpel in blou gestamp. Want soos ek kom vas op beweeg. Hy sê, Annie, daar's 'n lewer wat jy moet trap. En dan as jy hom aftrap, dan kom die handel af. En dan maak jy hom. So Annie het gegaan en haar vloer skoon gemaak. Toen sy pimpel in bed. Nou, dit sê ook so 'n bietjie van Annie se bestuursvermoë, verstaan jy? Die is nou nie altyd vir Annie die beste. Maar, okay, en nou, dan gaan ons 'n bietjie verder met Annie saam, so prakties was sy nie. Maar, haar werkende vrou, dit was sy. En hierdie storie het sy om daai tafel soveel as moontlik vertel. Maar nou moet jy onthou, ek nou klomp goed uitlaat, soos wanneer sy die kinders by hulle bly het, die basons en hoe hulle gesels het en hoe hulle gelag het, ek kan net nie alles bedank. Dit is 'n hegte familie, en gelag, en gesels, en so familie, dis die basons. Maar in elk geval, nou vertel Annie die storie, hulle is nou besig om redigering te doen. En met hierdie redigering, is dit nou Vrydag aand, en Lorien is by haar en werk vir haar. En hierso teen 11:00, wat ook al naweek, kom sy en sy sê, in 'n klein briefie, nou stik hulle by mekaar, en Annie sê, sy moet hierdie types by mekaar kry en vasmaak. Sy sê, dis naweek, kan ons nie maar 'n bietjie uitgaan. Annie dink so, sy strip haarself so vir haarself, en sy sê, niks. En sy kyk so af, en sy skryf so op die notaatjie, tell someone who cares. Nou, dit is Annie. Nou, ons wat hierdie mens kom bers van haar is, né? Daar's tog ook een stukkie van daai lap, wat ek nou probeer uitpleis. En daai stukkie van daai lap is super spesiaal. Almal is super spesiaal. En Annie het gemaak dat jy super spesiaal is. Maar hierdie lappie, hoe verduidelik jy iemand wat 'n mentor is, iemand wat 'n kameraad is, iemand wat 'n vriend is, en ook jou broer is? Hoe verduidelik jy daai? Nou, Annie het something bepaal. En daai persoon, weet ons almal van, daar was nie eers iemand wat niks gesê het nie. Hierdie show gaan verrang word deur Anna. Daai klein stukkie lap, fluweel, tot op sy beste. Nee, so, was vir my actor, wat uit die face uit kan praat, maar dit is nog 'n bietjie intens. Okay, geen probleem nie, ek het alles neergeskryf, so ons is, we're gonna be fine. So ek wil net eers sê dankie, ja, almal wat hier is, dis beeldschoon. Annie Basson kom van Klipvlei. Van haar eerste treetjies op die ryke grond van haar swart landplaas, tot haar spreekwoordelike laastes, soos sy op Sondagoggend 16 Maart van ons weggestap het. Het sy altyd die plaas en haar hartsmense vandaag saam met haar gedra. In haar werk en in haar menswees. Sy was 'n kunstenaar op vele vlakke en 'n briljante filmregisseur. Ek het Annie in 1987 in die foyer van die Wendy Brown Theater in Johannesburg ontmoet. Ons het kort daarna vir die eerste keer saamgewerk. Dit was die TV-film Uitdraai. En soos ek al baie keer gesê het, Annie Basson het my alles geleer van filmspel. Annie, I had my, excuse me, my first Campari and soda in die Bredasdorp Hotel, thanks to Annie Basson. En sy het my aan die hand gevat
en my toe nooit ooit gelos nie. Ja, ons het in die vermaaklikheidsbedryf ontmoet en saamgewerk, maar van vroeg af het dit geskuif na iets anders. En soos vele ander kan getuig, nie almal van julle, al haar kinders lees sê, en dankie, nie so onskof is nie, anders dan nie so geef nie. Dit is baie banaan, dankie liefste, broer, dis die kinders, kom my broer, okay. Soos vele ander kan getuig, Annie se liefde en loyaliteit was iets besonders en kosbaar. Soos ek sê, sy het geboorte gegee aan baie kinders, dat was beautiful, baie lappies, baie stukkies daar. Haar hart was so groot. En ek weet, as ons van familielede, tot vriende, tot collega's, tot al ons akteurs, 'n paar DNA-toetse sou doen, ons beslis dat Annie geen sal vind. Dat sy met soveel liefde en soms bliksem streng dissipline en 'n nie-nonsens verhouding oorgedra het aan ons. As dit goed gegaan het sy saam gejuig en aangespoor. Sleg gegaan het sy ons gemaak dat almal duiwels het, maar ons moet nie toelaat dat die duiwels vir ons ry nie, ons moet hulle ry. As ons werklik doorgemaak het, sou sy ook nie stroom om reguit dit aan te spreek nie, maar altyd met jou beste belange op haar hart. Oor 38 jaar het Annie onlosmakend deel van my lewe geword. En ek weet ook nie hoe nie. Dit was net van die begin af iets regtig was so helemaal ek weet, sy het vir 'n onbesproke ding, iets organies, en dan was, as daar iets soos 'n beskermengel is, dan was Annie dit vir my. En ek sê dit met die uiterste respek, want ek verdien dit nie, maar ons is nie eens familie, nie bloedfamilie. Maar ek besef vandag, ek sal nie kon aanhou swem tot wat ek nou hier staan en traan en uitasem voor julle nie. Het sy Annie nie elke dag vir my was nie, of ek in haar fisiese teenwoordigheid was, of net in my gedagtes. Daar's 'n gat, en ek sal haar vir ewig mis. Maar, eintlik, wil ek vandag vir Annie se ma, pa, soos ek verstaan het julle gesê, vir alle, en maar Molly, net dankie sê dat hulle al gehad het. En Evert, Jannie, Nadia, Juliana, die ganse passie familie. Baie dankie dat julle haar met ons gedeel het. Kyk, ons lieve Annie kom baie reg, blerrie haar kop op deze eten van u, ek maar seker gesappe daaronder baie. Maar I'm sorry, sy was die prinses van Clifford. Sy was so ontsettend lief vir julle as familie. En sy, Annelies, sy allemaal vir ons kan getuig, sy het so baie oor julle gepraat en vir ons stories vertel. As sy bekommerd was oor dinge, of net, as sy so trots was, wat die meeste van die tyd in elk geval was. En so met deze wil ek eintlik sê, ek het nie woorde oor Annie Basson, net 'n magtige gevoelens. En dis ook goed so, want die gevoelens kan ek saam met my vat, waar ek ook gaan. So, was het amper daar, het voel soos die einde van 'n era. Maar ons wat nog saam op hierdie ondermaanse is, ek weet ons kan vir Annie en Dani gerus na al ons feesviertafels toe nooi, elke keer. Ek dink die twee van hulle is baie daarvan op. So liefste Annie, op jou, jy was enig in jou soort, en ek is lief vir jou. Dankie. En nou wil ek vir 'n baie liewe dierbare, ook soos twee seuns, Pieter en Dani, maar Dani Kriel, Dani Oendal, sy susterskind vra om 'n woord te spreek. Dankie Blakkie, Annamat. Ek is ook maar een wat bewoord raak op sy geleentheid. Blakkie is jy my maar verskoon, want ek kan nie jou reels heeltemal gaan volg moontlik nie, maar ek gaan my bes probeer. Ek het
al hierdie goed en ek staan en luister na julle twee en dit is so waar, daar is so goue draad wat deurloop. Wat daai laslappie kombers, soos jy gesê wat dit aan mekaar hou. Maar dit is ook so, dat ons het die eerste keer agterkom, toe Annie vir ons sê, toe ons op een van die kuiers sê, toe sê sy, oud word is nie vir sissies. Dis nie vir sissies nie. En dan volgende keer het sy dit 'n bietjie sterker gestel, toe sê sy, om oud te wees is maar braak kak. En ek krijg iets wat nogal daarmee aanpas. Elizabeth Eybers het geskryf, 'n vrou het stil geword van baie wag. Die aarde het geglei deur die spiraal, van dag en nag. Was beurtelings groen en vaal, en sy het soms gehuil en soms gelag. Ook was sy dikwels wakker in die nag, maar sy het in haar woning en op straat gewoon gehandel en gewoon gepraat, en niemand het geweet hoe dat sy wag. Verlange word aanvaarding, langsaam aan, want wag is beurtelings hoop en wanhoop, tot die twee versmelt en stilte alleen bestaan. En deur die jare het sy self die slot van die verhaal geword. Haar stilte en krag was skoner as die ding waarop sy wag. En dit sê vir my so baie van Annie oor die laaste keer. En veral na daar self stil. En toe ek nou die week, en ek het redelike verpligtinge gehad met wynbrood die week, en ergens moes ek helderheid kry, dink, as 'n mens oor Annie, as mens vir Annie moet beskryf, hoe sou jy haar beskryf? En daar het net een ding met my opgekom, en dit is, sy was 'n formidabele vrou. Sy was 'n absolute formidabele vrou. Sy was 'n formidabele aktrise. Sy was 'n formidabele regisseur, soos julle gehoor het. Sy was 'n formidabele vriendin. Sy was 'n formidabele chef en gasvrou. Kyk, sy kon kos maak. En sy een ding is waaroor ek 'n bietjie vies is vir haar, is sy was nogal snoep om haar resepies uit te deel. En as jy haar so ver gekry het om dit met jou te deel, het sy altyd so ietsie uitgelos. En ek het dit spesifiek het ons het agtergekom, want sy het 'n ongelooflike seekospasta gemaak. En sy het baie onthaal op daai seekospasta. In West Dean, en daar by die see by Bokkels Baai. En toe hulle weer daar by ons op feesbaai is, nou het Annie al vir ons die seekospasta resep gegee, maar somehow het ons seekospasta net nooit soos haar uitgekom. En toe sê ons nou maar die dag, Annie, en die foto hang daar, in die strandhuis, Annie, maak jy nou vandag vir ons die seekospasta. En toe kom ons agter, toe kyk ons nou fyn, en wat sy nie in die resep geskryf nie, so die tini nou daar buite. Sy was natuurlijk ook 'n formidabele tuinier. Die tuine wat sy gelos het vir die nageslag, en of dit nou, die wonings is nie meer daar, en die familie is noodwendig, maar die tuine is daar, hopelik. En as jy dink aan die tuin in Johannesburg, die tuin op Bochumsbaai, die tuin op Perbiak, alles met die grootste toewyding en liefde by mekaar gesit, en elkeen 'n lus en 'n lus op te wees. Sy was 'n tuiste skepper van volmaak. Pragtige huise, mooi huise geskep, warm huise waarin, soos Blackie gesê het, lang tafels, kort tafels, maar vriende en familie is onthaal, en daar's gelag en gekuier, want dit was 'n lekker omgewing, waar 'n mens kon mens wees, en saam met Annie en Dali kon kuier. Sy was ook 'n formidabele eggert. En ons wat my oom al die jare geken het, as enkel lopend, en toe Annie in sy lewe gekom het, hoe lief sy vir hom geword het,
En hoe lief hy vir haar was, en ek onthou baie vir die eerste keer toe ons hier op Langebaan kom, en ons kom agter, die tweeties deel nou 'n kamer. Skaam. Dit was, ek sal het nooit vergeet nie. En sy het vir Dani lief gehad tot op die einde. Bitter lief gehad. En dit was net waardige kapel. Sy was ook 'n formidabele reisiger. En dit is wonderlik, die passie wat sy gehad het vir reis om nuwe plekke te sien, en nuwe plekke te ervaar, en op te lees oor die geskiedenis, haar algemene kennis. Jy kan ure met haar gesit en gesels oor die reise wat sy onderneem het, en die plekke wat sy gesien het. En sy het natuurlik altyd 'n neus gehad om 'n lekker restaurantjie uit te vis. En dan natuurlik was sy ook 'n formidabele shopper. Kyk, daai vrou kon shop. En die beste voorbeeld daarvan is ek goed wêreldse pret gehad destyds in die inwyding van Perwiak. Het die stories uitgekom oor hoe Annie geshop het in Johannesburg vir Perwiak. En hoe sy na die kredietkaart te kere gegaan het. En ek sê en in die Kaappoort, Johannesburg en in die Kaap. En hier is containers oorgestuur. Perwiak. Want Annie het die shop van haar lewe gehad. En natuurlik lief vir 'n mooi lap. Sy het altyd van die lap gepraat. En sy het ons eendag in 'n lap ingepraat. Ek het ook in my lewe nog nooit so baie vir lap gepraat nie. Wat is sy? Ja, raak maar doen. Hy wil ook nie daar op die hoek. Raai lappies. Sy het ons pragtig in een van hulle ingepraat. En hy hang nou nog by die rusbank in ons studeerkamer. Maar ek dink die eerste belangrike van alles vir my was, sy was ook 'n formidabele mens. Sy is 'n mens. Sy is 'n omgeewings. Iemand het gepraat van sy was 'n mentor. Sy was 'n mentor vir jong aktrises, vir kameramanne, you name it. In haar professionele lewe, in haar familielewe, in haar vriendskapslewe. Sy het sy klank, sy het sy inspirasie, sy deernis gehad met die wat down and out was, altyd raad gehad, passievol. En, heeltemal direk soos Anna Mart gesê het, as jy in die verkeerde kant was, dan het jy het gehoor. Sy het dit nie weggesteek nie, en sy was vir my, die ding wat Annie vir my mee los, is, Annie was echt authentiek. Die Engels is het eintlik vir my mooier, authentic. Sy was echt authentic. Sy het haar pad gekies, en sy het op hom gebly. Kom saam, vat my soos ek is, dis wie ek is, altyd dood eerlik. En ek wil afbyt met wat ek ook dink 'n baie besonderse stuk was, as ek hom nou net, ek het nou vanoggend dit afgeneem, as hy. The road not taken by Robert Frost. Two roads diverged in a yellow wood, and sorry I could not travel both, and be one traveler. Long I stood, and looked down one as far as I could, to where it bent in the undergrowth. Then took the other, as just as fair, and having perhaps the better claim, because it was grassy and wanted wear, though as for that passing there, had worn them really about the same. And both that morning equally lay in leaves, no step had trodden black. Oh, I kept the first for another day, yet knowing how way leads on to way, I doubted if I should ever come back. I shall be telling this with a sigh, somewhere ages and ages hence, two roads diverged in a wood, and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. Die volgende, Dani, moes vir Albert Poort geslag. Albert is die seun van Jan en Juliana, en dit gee dan vir my ook 'n kansie, want ek het vergeet, jy weet,
Die Basson familie wil vir Jan en vir Juliana, daar's nie woorde nie, verstaan jy? Jy kry goed, dan kry jy beter, dan kry jy beste, en dan kry jy Jan en Juliana. Hulle het na Annie gekyk. Natuurlijk vergeet ek die versorgers. Obviously met julle saam, girls. Julle was fantasties vir Annie en Dani. As Annie en Dani die whisky wou gehad het, was hy daar. Verstaan? Al het julle 'n bietjie water in gegooi of 'n bietjie minder. Maar hy was daar. So uit die Bassons en ons groep vir Jan en Juliana baie dank. Die laaste spreker wat ons het is vir Albert, dis nou die oudste seun van Jan en Juliana, en hy gaan net die hulde bly om ons feesvieringe voor te stel. Albert. Hallo. Ja, ek bedoel, mense natuur is nou, praat nou jou kop en sê, wat kan ek nou sê, nou al hierdie wonderlike goed, maar dis nie seker waar dit gaan nie, en ek hou ook van wat Lawrence in het begin gesê het oor die lappies kombers nie. Ek dink dit gaan maar oor die deel van ons ervaringe in die lewe met Annie en ek praat nou so half, kom ons sê, nou met die Bassons of dan kom ons sê die kinders, die volgende generasie. Maar dalk net om weer te sê, ek is nou Tannie Arena iets op die groepie gespeel wat vir my baie oulik was, wat sy vertel het van Tannie Annie se name en dis nou Oupa Swart Alert, was vir my Oupa Grootjie, hy is Albertus Willem Basson en toe is dan nou sy sê my Oupa Albertus Willem Basson en dan was nog ene wat hartseer vroeg oorlede is, maar ek is nou op Jan se seun, ek en Albertus Willem Basson, so ja, dis wel lekker om so 'n bietjie die familielyn so deur te trek, so ja. Ons onthou vandag met liefde ons Tannie Annie, my Tannie Annie. Sy was nie net familie en 'n geliefde vriendin nie, maar ook 'n inspirasie en iemand wat 'n merk op mense se lewens gelaat het. Van my beste herinneringe aan Tannie Annie was vir al die vroeë jare toe ek nog in hoërskool was en sy in Tamboerskloof huis gehad het ons graag van die geleentheid gebruik om 'n bietjie in die stad te kom en dat ons lekker daar met Tannie Annie gekuier en daai jare was ou Sari nog met ons en sy het altyd gesorg dat Sari vir ons absoluut die lekkerste kos uit die boeke uitmaak, so terwyl Tannie Annie besig was daar in haar kantoor met allerlei televisiewerk en regering en allerlei dinge en ons in die stad rondgeloop want die bus het net daar voor haar huis omtrent gestop in Brandouweg en dat was ons nou 'n tiener se droom om in Kaapstad te wees en net daar te kan rondloop, maar vanmiddag as ons by die huis kom, dan ryk het al lekker daar van die straat af en soos ek gesê het, Tannie Annie het gehou van 'n tafel en lekker kos en lekker gesels en daai was amazing. En dan natuurlik iets spesiaals wat uitstaan is in 2007 toe ek was in Frankryk om wyn te maak en toe het Esme by my kom kuier na die tyd en toe het ek en sy afgetoer na Perwiak toe en ek dink om Dani was op daai stadium terug Suid-Afrika toe, hy moes seker maar aangegaan het met dinge by Sewende Laan en Tannie Annie was nog so 'n tydjie daar so in Perwiak op haar eie en altyd bly om vir ons daar te hê om te kom kuier, maar soos van die vorige mense ook genoem het, Tannie Annie het altyd 'n oog vir iets moois gehad en sy het 'n plan gehad. Hoe goed het met lyk, so, maar sy het altyd die hande nodig gehad om die dinge te laat gebeur. Ons was skellig daar, toe maar daar van my 'n stukkie grond uitgesit waar ek bolle moet plant. En is my 'n tafeldoeke gestryk soos nog nooit in haar lewe. Maar dit was obviously vir ons fantasties en ek het daar op my knieë in die grond gegrawe en het was eintlik wonderlik om te kan sê dat ek bolle geplant het en ek moet sê hulle het opgekom en 'n paar jaar daarna ook nog. Ek weet van nou nog van daai bolle staan nie, maar you never know. So daar was ook vir ons 'n wonderlike ervaring. Ek onthou ons altyd stories vertel het van die ou dae waar ons baie lekker gelag het.
van die stories wat uitstaan is op 'n swart allerdoeke wat vir die kinders leer swem met hier op Langebaan. En dit blykbaar was hy nie so fyn met hulle gewerk nie. Hy het hulle basies maar so in die water hulle val en dan het hulle geswem vir hulle lewe. En as hy nou sien, hulle kan nie weet nie, dat hulle daar spreek opgelig en dat hulle asem kry en dan het hulle wees. So daar is nog 'n oulike storie en dan natuurlik van toe hulle klein was op Klipvlei was dan nie altyd keen vir 'n so half 'n middernagfees. En dan sien nou van Ewert en my pa vertel van hierdie fees wat hulle nou gaan hou vandag en hulle moet nog geldjies gee om by te dra. Maar meanwhile, hulle is nog heel wat jonger as sy, so teen die tyd waar het middernag raak het hulle lang al geslaap. En dan die Anja en haar maatjies het lekker middernagfees gehou. Ja, en ja, sy het altyd, natuurlijk, julle allemaal ken seker die storie van die mooi baba, en die soort baantjie. Dit is dieselfde persoon nie, maar daar. En die ons was ons ja, dan is hy nou vir rondgestoot daar in die Baberkarretjie in Moreesbokse strate en dan gesê, Tannie, kyk nou, hoe prachtig is hierdie seentjie om my boetie. Dan nie kom my geldjie gee. Die geldjie is al mens doen. Ek het al maar moeilie een nacht uitgevind en toen was al mens in die Maracas. Dit is een kleine klassiek skryf. Ja, Tannie Annie het altyd met vreugde gesels oor familiestories en Klipvlei, Swartland in die algemeen en mens kon sien, sy was 'n trotse persoon en sy het altyd ook met deernis van haar ouers en haar broers en susters gepraat. Vir haar was grootword op die plaas 'n baie groot voorreg en dit was vir haar lekker om gereeld daar te gaan kuier. Haar vlerk het egter vroeg gesprei en mens kon sien sy, of ek kan verstaan dat sy iemand was wat gehunker het na die dinge wat buite en nie sommer net van die Swartland af na die stad en maar in die wêreld in en sy het natuurlik 'n groot liefde vir kunste gehad en vir die fynere dinge in die lewe en definitief 'n oog vir iets wat mooi is. As student het sy haar eie klere gemaak soms want die goed in die winkel was dan te vervelig en geen juweel, jas of rok was ooit te uitspattig vir 'n gewone dag se werk. Ek dink dit is eintlik so ironies in die lewe, as mens nou veral op sulke geleenthede terugdink hoe jou familie baie keer die mense is wat eintlik min van jou lewe geweet het en daarom, bijvoorbeeld ons nou by RSG na die hulde blyf geluister en ek wil daar so baie dinge, as nie besef, as geweet sy toneel gespeel, geweet sy het in TV gewerk, maar jy het nie besef sy het actually so baie van my goed gedoen, het is amazing en dit is so lekker om die stories te hoor van julle wat nou half eintlik wat lewe met haar meer gedeelik, dat haar meer gereeld gesien het elke dag en dit is amazing om hierdie dinge te hoor. Maar terselfdertyd vertel dit eintlik ook op 'n manier van hoe beskeie sy was oor dit wat sy achieve het. Sy het nie wat ek kan onthou ooit gepraat van haar toekennings of die dinge wat sy ooit bereik het nie en sy het nooit meer gebrek nie. Om die waarheid te sê, ek het so 'n hele paar jaar terug eendag hierso in een van die kaste in Langebaan sy huis. Toe sien ek, daar steek so 'n ding uit en ek kyk bietjie wat dit is en toe sit actually 'n artist toekenning. Nou, ek wil daai se my en daai is die Oscars van Amerika gewees en ek wil dit, hoekom staan die ding hierso? Nee, sy wil nie hê dit enige plek staan waar iemand dit kan sien nie, dis weggesteek, ek kan dit nie verstaan nie, dis amazing gewees. Ja, Tannie Annie het altyd baie belang gestel in ons loopbaan en in ons kinders. En sy wil graag hoor dat ons gelukkig is in ons beroepe en het was vir haar wonderlik om te sien hoe ons kinders groot geword het en om te sien hoe hulle talente ontwikkel. En sy kon nooit genoeg vertel hoe wonderlik ons kinders is en hoe trots sy op ons is. En ek weet nie, sy ooit genoem het van poplappie, maar jy is op myself van skerm sien, ons jongste dochtertjie, sy is in 2018 gebore en dis omtrent net maar die tyd dat hulle permanent hier kon woon het, so hy was regtig vir haar, soos amper dink ek 'n klein dogter. En kyk, sy is verskriklik bederf. So ek poplap. Ek wil ook nou graag, terwyl ons nou hier is namens almal van ons, dink ek, vir my ouers bedank vir hulle ongelooflike deel wat hulle Tannie Annie en Donnie se lewe gespeel het, en veral die laaste paar jaar. Vir my ma was dit nooit ooit te veel moeite om te sorg dat hulle alles het wat hulle nodig het.
Sy het altyd alles met liefde en deernis vir hulle gedoen. En sy het hulle belange eerste getel, gesorg dat hulle gemaklik en versorg en geliefd is. Of hulle wil ook baie dankie sê daarvoor. Verlies aan my tannie later groot leemte in ons almal se lewe en tog weet ek dat haar nalatenskap sal voortleef in die pragtige programme wat sy gemaak het en in die kinders en in die kleinkinders van haar broers en haar susters en in al die diep vriendskappe wat sy gehad het. Haar liefde en haar wysheid sal ons altyd inspireer om beter mense te wees. Dan Annie, ons gaan jou mis, maar ons sal jou altyd onthou met liefde en met dankbaarheid. En ek wil almal wat hier is net so 'n passievolle en suksesvolle lewe toewens soos wat sy gehad het. En wil ek sê, onthou, oud word is nie presies.
Jy moenie, soos ek sê, as jy nou sukses in die verlede behaal het, dan is dit wonderlik, maar nou om daaraan vas te klou, ook as jy nie so suksesvol was nie, om nou daaraan ook vas te klou, of daaroor te top, gaan jy ook niks in die sak bring nie. Hey, liewe lewe, as jy dink jy kan my onderkry, kom ek, vertel jou net 'n storie van my. Ek gee nie sonder op nie. En hey, liewe lewe, as jy dink jy kan my keer, môre staan ek op, probeer ek weer. Ek sal nie sommer stop nie, want ek is sterker as wat jy dink. My glasie van geduld is vol geskink, en ek is harder as die donder weer. Môre staan ek op, probeer ek weer. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey. Hey, liewe lewe, as jy dink jy kan my onderkry, kom ek, vertel jy net 'n storie van my. Ek gee nie sonder op nie. En hey, liewe lewe, jy moet weet dat ek nie stop. En as ek stop, dan kyk ek op. My krag kom van bo, jy sal my nie glo, maar ek is sterker as wat jy dink. My glasie van geduld is vol geskink, en ek is harder as die donder weer. Môre staan ek op, probeer ek weer. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey. Liewe lewe, ek is reg vir jou. Gee my nog 'n klipie om te kou. Op my knieë val en om vertrou. Liewe lewe, ek is reg vir jou. Want ek is sterker as wat jy dink. My glasie van geduld is vol geskink, en ek is harder as die donder weer. Môre staan ek op, probeer ek weer. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, liewe lewe. Hey, hey, liewe lewe, ek is reg vir jou. 'n Perfekte dag vir my is as ek wakker word en ek steek so my hand uit en ek raak aan daardie. Dan is dit vir my 'n perfekte dag. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. For the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. Fill my life with laughter, somehow you make it better. Ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. At the end of the day, we should give thanks and pray to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do.
and it smiles like the sun. At the end of the day, we should give thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? And have I told there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. You take away all my sadness, fill my life with gladness, ease my troubles, that's what you do. En die lewe is eintlik so ongelooflik wonderlik. Daar's altyd iets. Nee. En gryp dit aan, doen iets daaromtrent, jy weet. Ja. Ek glo dit.